Goeiedag Laerskool Rodekrans leerders. Les vir EBW graad 7 aanbieding 1 vir die week 4 tot 8 Mei. Seuns en dogters, ek glo en vertrou dit gaan goed met julle elkeen en dat julle die werk geniet en dat julle het verstaan. Ek wil net gou-gou 'n paar goedjies weer deurgaan met julle vir hierdie week. Wat ek opgetel het so in laas week is dat baie kinders dalk van die werk gemis het. Julle moet seker maak dat julle al die werk onder die knie het en dat julle al die skakels volg wat ons vir julle uitgee. Hierso is net so enetjie wat ek vir julle opgesit het. Ek sal dit ook as 'n PDF dokument vir julle laai want julle sal hom nie nou op hierdie slideshow kan kyk nie. Maar vir laas week was daar 4 aanbiedinge wat uitgegaan het, 3 lesse en 1 memorandum en dan was daar ook 'n werkkaart wat gelaai is vir die week wat verby is dan. Ek wil 'n beroep op julle doen, as julle sukkel op D6, om dadelik oor te gaan na die Awesome app toe, wat dit makliker maak. Daar word werk op die D6, die Awesome app, die webblad en op YouTube gelaai. So maak seker jy voltooi al jou werk vir die week, en dit geld ook vir al die ander leerareas in graad 7. Ons gaan vir hierdie week wat ons nou in gaan werk van 4 tot 8 Mei 1 PDF dokument doen wat julle moet nasien. My instruksies is ook baie mooi en duidelik op hom. Volg dit en dan is daar 3 video aanbiedings. Hersiening op die vorige week se werk, net voordat ons aangaan, wil ek net hier 'n bietjie klem lê op hierdie volgende 2 woorde. Want ons gaan nog baie van dit gebruik maak en ons gaan nog verder en dieper ook in hierdie betekenisse ingaan. Die eerste woord is bates. Wat is bates? Nou, ons het laasweek so vinnig gaan kyk en julle het vir my neergeskryf ook. As ons gaan kyk wat is bates? Bates is die korrekte rekeningkundige term vir 'n besigheid se besittings. 'n Besigheid gebruik sy bates om 'n produk of diens aan sy kliënte te lewer. En dit weet ons is gewoonlik die behoeftes wat hulle het, né? En ons het ook dan daai begeertes, so hierdie besigheid gebruik sy bates om ons behoeftes te bevredig. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. 'n Haarkapper benodig byvoorbeeld die volgende bates en dit sal wees haardroërs, wasbakke, stoele en spieëls. Sonder hierdie bates sal die haarkapper se besigheid nie kan funksioneer nie. As 'n haarkapper nie die haardroërs het nie, nie die nodige stoele of spieëls of wasbakke het nie, sal hy of sy nie kan aangaan met sy besigheid en dit sukses daarvan maak nie. So dit in kort is bates dan vir ons. Kom ons beweeg oor. Hier is ons net 'n paar voorbeelde. Wat bates is, as ons hierso net so na hierdie prentjie kyk, kan ons sien sy het 'n kam nodig. Sy het die haardroër nodig en daar is al 'n ander gereedskap en voorrade wat sy gebruik en daar is die spieël ook en 'n stoel. So dit is al die bates wat hierdie persoon nodig het om seker te maak dat hulle besigheid ten volle funksioneer. Geld word ook beskou as 'n bate omdat dit waarde het. Reg, baie belangrik. Geld word beskou omdat dit waarde het, word dit ook dan beskou as 'n bate. Hier is 'n paar voorbeelde van bates wat besighede kan hê. En ons het laasweek baie mooi daarna gekyk, is grond en geboue, toerusting, dit sluit in meubels en masjinerie, voertuie, en dit sal gewoonlik ook wees die afleweringsvoertuie. As ek vat 'n hardeware winkel, het groot swaar voertuie nodig sodat hulle hierdie sement of hierdie baksteen of hierdie sand vir mense kan aflewer. So dit is ook hulle bates. En dan het ons gepraat ook van geld. En ons weet geld het baie definisies. Ons kan sê geld of ons kan sê kapitaal of ons kan die woordjie kontant gebruik. Die volgende woordjies wat ons moet leer, of die rekenkundige term, is laste. Kom ons kyk gou mooi na hom. Seuns en dogters, kyk onder ook op die skyfie bladsy 56. Jy kan al hierdie goedjies in jou handboek daar gaan oplees weer. Ek het dit net vir julle ingescan. Laste is 'n besigheid se skuld. Laste kan ook lenings wees as die besigheid geld by 'n bank of 'n ander persoon geleen het.
Laste kan ook geld wees wat die besigheid aan verskaffers skuld. As die besigheid goedere op rekening gekoop het, en ons weet die ander woordjie daarvoor is, krediet. As hulle dit dan op krediet gekoop het, en dan die geld aan die verskaffer skuld, die besigheid sal die verskaffer dan later betaal, en gewoonlik, hang af hoe is die ooreenkomst met die verskaffer, sal het wees of wekeliks, of maandeliks, of elke derde maand ook, soos wat sommige besighede maak. Eienaars van besighede het dikwels nie persoonlik genoeg geld om 'n besigheid te begin nie. Jy moet dan die geld by 'n bank leen. Die eienaar moet dus 'n lening aangaan. Die nadeel van geld leen is dat het met rente aan die bank terugbetaal moet word. Net om vir so kort te verduidelik, as ek geld leen, ek het 'n besigheid en ek leen R10.000 en ek beloof om het maandeliks af te betaal, dan gaan ek nie net die R10.000 terugbetaal nie, ek gaan dalk R12.000 moet terugbetaal. Die ander R2.000 is die rente wat die bank dan gebruik, omdat hulle vir jou die geld leen. So dit is hoe die banke ook hulle geld maak. Maar soos ek vir julle die vorige week gesê het, ons gaan nog mooi kyk na hierdie woordjie rente en hoe werk dit. Ok, kom ons gaan net gou weer terug. Laste is 'n besigheid se skuld. Reg. Kyk mooi na daai woordjie, dit is sy skuld. Laste kan ook lenings wees, reg. As die besigheid geld by 'n bank of 'n ander persoon geleen het. Ok, so wanneer is dit 'n las? Wanneer ons 'n besigheid 'n lening aangegaan het of skuld het, reg. En dan het ons ook gesien die besigheid sal sy kan aan sy verskaffers ook geld skuld, reg. As die verskaffer kom produkte aflewer het en die besigheid het 'n ooreenkoms met die verskaffer om hom aan die einde van die maand te betaal. Reg. Kom ons kyk gesoe vinnig na die volgende prentjies. Ek gaan hulle vir jou opbring en dan sê jy net soms vinnig vir jouself of dit 'n bate of 'n las is. Kyk gou na die eerste prentjie en dan antwoord jy sommer hardop of dit 'n bate of 'n las is en dan gaan ons gou sommer self merk terwyl die skyfie ook aangaan. Reg, kom ons kyk gou of jy reg geantwoord het. 'N motor, dit is 'n bate. Al hierdie kantoormeubels, dit is 'n bate vir die besigheid. Sien julle, hierso staan die meubels. 'N kantoor sal nie kan funksioneer as hulle nie lesenaar het nie, as hulle nie 'n rekenaar, die tegnologie het om te werk nie, en so voorts. Hierdie is 'n gebou, dit sal ook 'n bate wees. En dan het ek vir jou hierdie prentjie ingesit van die bank. So wat gaan doen ons gewoonlik by die bank? Ons gaan deponeer geld of ons gaan leen geld. So ek het ons mama nou ingesit en ek hoop jy het gesê dit is 'n las. Want stel jouself so voor dat jy op pad is om geld te gaan leen vir jou besigheid by die bank. So dit gaan 'n las wees. En dan hierso het ek ook na hierdie prentjie gekyk en dit lyk soos 'n ouetjie wat al sy geld of al hierdie skuld het en hy moet dit nou gaan betaal. So dit kan ook onder 'n las wees. Seuns en dogters, onthou die werk is net 'n inleiding om jou die begrip te leer en dan gaan ons ook later kyk hoe om 'n persoonlike netto waarde staat op te stel. Net om so vinnig vir jou te verduidelik, hierdie persoonlike netto waarde staat lyk baie keer soos as ons 'n inkomste of uitgawe staat gaan bereken. In kort te verduidelik, as ons wins en verlies bereken. Maar vir nou, so ons fokuspunte vir die volgende 2 weke gaan wees, en julle gaan sien, dis waar ons lesse gaan behandel, is rekenkundige begrippe, al hierdie woordjies, bates, laste, inkomste, uitgawes ensovoorts. Wins en verlies te bereken, julle het al reeds enetjie gedoen, persoonlike netto waarde staat op te stel, sowel as 'n begroting.
Reg. En dit brengt ons tot die einde van hierdie les. Baie dankie dat jullie zo aandagtig geluister het. Luister hem graag weer. Ek wil hê jullie moet baie mooi naar die begrippe van bates en laste kyk, zodat je die definitie goed kan verstaan. Want as ons begin om een beetje meer in diepte naar jullie netto-waarde staat te kijken, en inkomsten en uitgawe staat, moet jij precies weten wat ze begrip waar pas. Dankie vir jullie tijd, soet wees en lekker gaan werken.